Goeiemôre en baie welkom. Ek is bly jy het ingeskakel. Dankie dat jy ingeskakel het. En alhoewel ons so dankbaar is vir die manier hoe ons kan inskakel, wil ek hê jy moet weet, ek verlang verskriklik na jou. Ek kan nie wag dat ons weer 'n diens hou en met mekaar kom en vir mekaar net weer kan handskud en groet. En oom Bani Kraus het vir my gesê, hoorie, wanneer ons weer by mekaar kom, daai gemeente ete wag, ons moet sommer 'n groot partytjie hou en ons gaan dit beslis doen. So dames, julle wat julle name opgesit het vir die slaaie, asseblief, moenie daai slaai te ver bær nie, ons gaan hom nodig hê, een van die dae. Vriende, ja, dit is wonderlik om op hierdie manier te kan inskakel en ek dank die Here daarvoor. Ek het so 1 of 2 afkondigings wat ek net vinnig moet maak en die eerste ene wat ek wil maak is, onthou vanaand se bid om 6uur, skakel gerus in, ons bid vir die land, ons bid vir die regering, ons bid vir die siek mense, ons bid vir ons beskermingsdienste en ons mediese personeel. Dominee Chris lei dit vanaand vir ons en ons wil graag vir jou ook bid, so jy is welkom om in te skakel en jou gebedsversoeke vir ons deur te gee. Dan, ons is besig met ons nuwe reeks, die Here leer ons bid en ons wil graag hê jy moet dit volg, so Woensdae aand het ons Bybelstudie en jy kan die Bybelstudie aflaai op www.bybelstudie.co.za, dis gratis en jy is welkom om dit ook te kan versprei. So dis die Bybelstudie. Dan het Tanya my ook gevra om met julle te praat oor Kruiskiets. Die Kruiskiets het hulle eie kanaal en jy is welkom om daar te gaan. So vir almal laerskool en jonger, dis julle kanaal, julle kan daar ingaan en julle kan gesubscribe en as julle ouer kinders is soos ek, kan julle ook daar ingaan en gaan subscribe en gaan kyk wat gaan nou aan. So dit is die Kruiskiets kanaal. Dan net vinnig kyk, die boekie het ons afgelaai, dan sal julle sien, agter my is 'n klomp palmtakke. Gister heel dag gewerk hier om hierdie storie gebou te kry, en ek is nogal trots op dit, want as jy nou vat, al die hardeware winkels is toe, dit moes alles uit my garage uit gekom het, behalwe die takke natuurlik, dit kom van die bome af. So dis Palmsondag vandag, en Palmsondag is belangrik, want dit is die dag waarop Jesus in Jerusalem ingekom het op 'n donkie se rug. En dit lei die lydingsweek in. So hierdie week is lydingsweek en Jesus kom op 'n donkie in, en hoekom dit belangrik is, want in Sagaria, die profeet Sagaria in die Ou Testament, het reeds voorspel dat dit gaan gebeur, dat die koning wat gaan kom, gaan op hierdie manier in Jerusalem inkom. En dan lees ons dieselfde woorde in Sagaria 9 vers 9, lees ons in Matteus 21 vers 5, sê vir Sion, jou koning kom na jou toe, hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vul van 'n pakdier. En hoekom 'n donkie? Hoekom 'n donkie en hoekom nie 'n perd nie? En in die antieke tyd was dit belangrik, want as 'n koning kom, en hy kom op 'n perd, dan kom hy om oorlog te voer. Hy kom, en in Openbaring lees ons van die 4 perde, en daar gaan daar oorlog wees. Maar vir nou moet ons weet, Jesus kom op 'n donkie, want hy kom in vrede, hy kom in nederigheid, en hy kom met 'n boodskap. En die boodskap vind ons eers die Vrydag, en dit is met die kruisiging van die Here Jesus, en dit is wat die engel al vir die skaapwagters gesê het, ek bring vir julle goeie nuus, en dis goeie nuus, die evangelie is goeie nuus, en dit is, julle redder is gebore, Jesus Christus. En nou kom Jesus en hy bring weer goeie nuus, maar hierdie keer is dit die redder word gekruisig. En ek wil jou vra om hierdie week in te skakel. Ons gaan die hele week fokus op die lydingsweek. Ons lees verder in Matteus 21, die mense wat voor Jesus geloop het en die wat agter hom het aanhou uitroep. En hy het 3 woorde uitgeroep: prys die seun van Dawid, loof hom wat in die naam van die Here kom, prys hom in die hoogste hemel. So hierdie week wil ek graag vir jou, vandag gaan ek vir jou 'n e-pos stuur en die e-pos gaan behels hierdie week se program tot Vrydag en Sondag. En elke dag gaan ons tree vir tree tot op die kruis. Tree vir tree tot op die kruis. So elke oggend gaan ek vir jou SMS stuur met wat Jesus daardie dag gedoen het. Nou wil ek jou vra, omdat ons tyd het, lees die verse, bid dit deur en vra vir die Here, vra vir die Heilige Gees om dit wat die Here Jesus vir my en vir jou kom doen het, dit reg en werklik te maak. So en dan Vrydagoggend is 'n spesiale diens, dis die Goeie Vrydagdiens, dis waar ons herdenk dat Jesus gekruisig is en ons gaan nagmaal. Nou, hoe gaan ons dit doen? Ek gaan vir jou môre 'n videoetjie oplaai van hoe ek nagmaal bedien en jy gaan jou mense bedien. Jy gaan jou vrou en jou kinders of jou gesinnetjie bedien of selfs jouself bedien. Jy gaan saam met my nagmaal gebruik en dis die wonderlike ding van om 'n kind van die Here te wees. Jesus is ons priester. En vriende, dit beteken 'n predikant hoef nie die nagmaal te bedien nie. Enige ou kan die nagmaal bedien. So ek hoop hierdie is vir jou ook 'n nuwe uitdaging en 'n nuwe begin en jy leer nuwe dinge. En dan Dominee Chris doen vir ons die opstanding Sondag. So hierdie gaan 'n chock-en-blok week wees. Skakel asseblief in en volg ons. Nou, ek wil net weer met hierdie woorde. Matteus 21 vers 9. Prys die seun van Dawid. Loof hom wat in die naam van die Here kom.
prys hom in die hoogste hemel. Nou ons gaan saam met Kenneth en Karen nou die Here aanbid en ek wil hê jy moet saam sing sommer hard, staan sommer op daar waar jy is of sit net soos wat jy gemaklik is. Kom ons aanbid die Here, kom ons bring lof en eer aan hom. Kom ons sluit hierdie ore bid ons saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons saam kan kom, U naam kan grootmaak, U kan aanbid. Here, dankie dat U hier is. U is hier waar ek by my huis is, maar U is by elkeen se huis, want U is alomteenwoordig. U word nie beperk deur tyd en plek nie en Here, U word nie geïntimideer deur omstandighede nie. En daarom wil ek vra, Here, vir die volgende 45 minute, help ons om ons gedagtes en ons hart op Jesus Christus en op U woord te fokus. Kom, raak ons aan deur die Heilige Gees, dat ons aandag nou net by U sal wees. Ons bring die lof en die eer aan U. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie. Baie dankie. Dankie ook aan Karen en Kenneth. Dankie dat ons die Here saam met julle kan aanbid. Goeiemôre vriende en welkom vanoggend by Tygerberg Gesinskerk. Ons is verskriklik bly jy is ingeskakel. So kom ons maak gebruik van die geleentheid om vanoggend al die eer aan ons Here te gee vir dit wat hy daagliks in ons lewens doen. So kom ons sing saam net daar waar jy is. Lekker hard. Kom ons sing. Ons aanvaar jou met die liefde van ons Heer. Daar is vrede waar sy liefde ons regeer. Ons aanvaar nou die wêreld is oorwin as ons elke dag met Christus nie begin. Mag dan hul wat sien dat jy die Here dien, ook begeer om van sy liefde meer te leer. Mag dan jou wat glo, elke dag is net genade, elke seëning, elke gawe kom van bo. Ek glo dat Jesus leef, Jesus leef, ek glo dat Jesus leef, my Jesus leef. Ons aanvaar jou met die liefde van ons Heer. Daar is vrede waar sy liefde ons regeer. Ons aanvaar nou die wêreld is oorwin as ons elke dag met Christus nie begin. Mag dan hul wat sien dat jy die Here dien, ook begeer om van sy liefde meer te leer. Mag dan jou wat glo, elke dag is net genade, elke seëning, elke gawe kom van bo. Ek glo dat Jesus leef, Jesus leef, ek glo dat Jesus leef, my Jesus leef. In Christus sal ons nuut word, die jou lewe is verby. Elkeen wat hom aangeneem het, sal bely. In Christus sal ons nuut word, die jou lewe is verby. Elkeen wat hom aangeneem het, sal bely. Ek glo dat Jesus leef, Jesus leef, ek glo dat Jesus leef, my Jesus leef. Ek glo dat Jesus leef, Jesus leef, ek glo dat Jesus leef, my Jesus leef, my Jesus leef. Vader, wat in die hemel woon, en heilig is U naam, en laat die ryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skuld,
soos ons die vergeef wat teen ons sonde. En laat kom ons nie in versoeking, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die heerlikheid en amen. En vir ewig en ewig, vir ewig, amen. En vir ewig en ewig, en vir ewig, amen. O Heer, ons roep U aan, ons kom voor U, laat nou U naam geheilig word. O Heer, ons bid tot U in nederigheid, laat nou U naam geheilig word. O Heer, ons roep U aan, ons kom voor U, laat nou U naam geheilig word. O Heer, ons bid tot U in nederigheid, laat nou U naam geheilig word. Vir ewig en ewig, vir ewig, amen. Vir ewig en ewig, vir ewig, amen. En amen. Goeiemôre vriende en welkom vir As ons nou in die kerk was, dan het ons gesê, gee 'n lekker handeklap vir die orkes, maar nou is dit vir Kenneth en Karen, maar hulle sal dit nie hoor nie, so, maar jy kan in elk geval vir hulle 'n lekker handeklap gee. Dankie Kenneth en dankie Karen, is wonderlik dat julle ons ook lei en dat julle in hierdie tyd ook vir ons bystaan in die aanbidding. Nou vriende, ek het my foon hierso, moet asseblief my nie bel nie, ons is lewendig. So, Facebook en YouTube gooi ons baie keer af en ons weet nie hoekom nie. So, as jy op YouTube is en jy word afgegooi, gaan na Facebook toe. As jy op Facebook is en jy word afgegooi, gaan na YouTube toe. Ek het net my foon hier, dat as Rian my bel, dan weet ek daar's groot fout en dan moet ek daarop reageer. So kom ons vertrou dat daar geen fout gaan vanoggend nie en dat hy my nie gaan bel nie. So, Rian is op die live chats en ek wil jou net vra om vir hom hallo te sê daarso. En as jy dit nog nie gedoen nie, wil ek baie graag hê, wil jy nie net daarso op die live chat of op Facebook of op YouTube of op die kerk se WhatsApp lyn net sê hoeveel mense sit saam met jou en kyk daar, dit help vir ons om te weet hoeveel mense ons bedien en ons wil jou graag beter bedien en as jy vir ons hiermee help, dan help dit vir ons regtig baie. So, baie dankie daarvoor. Jy kan jou Bybel oopmaak by Matteus 6 en ons gaan 'n paar verse saam lees vanaf vers 5. Matteus 6 vanaf vers 5. Matteus 6 vanaf vers 5 en jy kan jou Bybel daar oopmaak. Kom ons bid net saam. Here, dankie dat ons U naam kan groot maak. Dankie vir Kenneth en Karen. Here, en al die ander orkeslede wat hulle tyd en hulle energie gee om U te dien. En Here, ons weet daar gaan baie ure in ook rondom die bediening, maar dankie Here dat ons met sang U naam kan groot maak. Ons bring die lof en die eer aan U, Here. Amen. Amen. Nou, vriende, ons moet net partykeer 'n bietjie dankie ook sê, en ek wil vir Domie Chris dankie sê, vir Domie Chris wat my help. Hy doen elke oggend 8uur doen hy getrou die oggend oordenking, en Rian wat elke dag 1uur,
En Rian het vir my en Domie Chris opgelei. Domie Chris doen sy opnames by sy huis en ek doen dit hier by my huis. En Rian moes ons in 'n baie kort tydperk. Jy moet dit glo op seminarium op kweekskool, as jy teologie swat, is daar nie 'n vak digitale opleiding nie. Daar is net nie so vak nie. So dit moet ons alles na die tyd leer, maar dis wonderlik. So dis nogal spanningvol. Jy sal sien, hier het ek 2 muise, 'n selfoon en 'n tablet, hier het ek 'n TV en en dis alles net omdat ons in ons harte het, ons wil jou op die beste moontlike manier bedien. So kom ons spring sommer weg. Ons is besig met ons 8 weke preekreeks, maar ek noem dit sommer 'n gebedsseminaar wat ons vir 8 weke elke Sondag en elke Woensdag gaan hanteer, behalwe nou volgende naweek wat Paasnaweek is. En ek wil baie graag hê jy moet inskakel, en as jy vir een of ander rede dit mis, kom haal dit in en leer jouself en skool jouself in gebed. So in Matteus 6 kry ons die hele lering rondom die Onse Vader. En wat ek net wil hê jy moet verstaan voordat ons verder gaan, is dat hierdie is nie 'n rympie wat behoort gebid te word. Hierdie is nie 'n rympie wat ek opsê en dan sê ek sommer net 'n rympie op en dan het ek nou gebid nie. Dit kan nie verder wees van die bedoeling van Jesus nie. Toe Jesus, en ons gaan in hierdie week daarby kom, in die tuin van Gesinskerk kom, en hy vra toe vir Johannes, Jakobus en vir Petrus, om saam met hom te gaan bid. Toe hy daar saam met hulle bid, toe kom hy terug, en hy kry hulle in die slaap, en hy sê vir hulle hierdie woorde, hy sê vir hulle, waar is hy nou? Nou het ek hom heeltemal misplaas, in Matteus 26 vers 40, kon julle nie eens 1 uur saam met my gewaak het nie. En daai woord waak bedoelende, kon julle nie eens 1 uur saam met my gebid en tyd spandeer het saam met die Vader nie. En dit was in Jesus se donkerste uur, en ons weet, die angs het net eenvoudig die dissipels oorval, hulle was moeg en hulle het in slaap geraak, maar wanneer ons daarna kyk en dan wonder ons, maar wat sou Jesus bedoel? Wat moet hulle bid vir 'n uur? En as ons na die Onse Vader kyk en ons breek dit op en ons sê, maar dit is nie 'n rympie wat gebid moet word nie, maar liewer onderwerpe wat die Here vir sy dissipels leer om volgens te bid, dan kom ons skielik agter, is 'n uur nie so moeilik om te bid nie, en kan 'n mens baie maklik 'n uur lank spandeer. So, ons kan hierdie gebedsseminaar eintlik noem, hoe om 1 uur saam met die Here in gebed te spandeer. En dit gaan alles oor verhouding. Weet jy, as jy my nie ken nie, gaan dit dalk moeilik wees om 'n uur saam met my tyd te spandeer, maar soos ek en jy mekaar beter leer ken, raak 'n uur min, en kan ons 'n dag, kan ons saam gaan kamp en saam vakansie hou. Maar dit werk so, hoe beter verhouding met jou ontwikkel, hoe meer tyd wil ek saam met jou spandeer. En hierdie is ook waar van die Here en wanneer dit kom by gebed. En my gebed vir jou in hierdie tyd, dat jy werklik sal verdiep in die Here, ook met hierdie grendeltyd, hierdie lockdown tydperk, dat jy regtig sal verdiep in jou verhouding met die Here, dat dit regtig 'n tyd sal wees wat jy die Vader se hart sal leer ken, en dat hierdie vir jou 'n kosbare tyd sal wees, dat aan die einde van hierdie tyd, dat jy sal sê, jy is sterker in die Here, as gevolg van dit wat gebeur het. Nou, ek wil jou nooi, kom ons lees saam, Matteus 6 vanaf vers 19, Matteus 6 vanaf vers 19, sê, so moet julle bid. En dan begin Jesus en hy leer die dissipels, ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom, laat die wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. En dan sê hy verder, gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons oortredings soos ons ook die vergewe wat teenoor ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. En dan, jy sal sien in jou nuwe vertaling, in jou 83 vertaling, is hierdie woorde nie, hy's dalk onder in die voetnotas, maar die ou vertaling sit dit by, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Nou, hierdie eerste gedeelte en die laaste gedeelte, kom ons gaan net terug na die eerste gedeelte toe. Die eerste gedeelte sê Jesus dan, so moet julle bid, ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Wat 'n snaakse gebed is dit om te bid? Here, laat U naam geheilig word. Hierdie is die eerste onderwerp van gebed, en dis lofprysing en aanbidding. En jy sal sien, ons noem dit 'n doxologie. 'n Doxologie is om lof te bring. Doxo beteken om lof te bring en eer te bring, en dan in hierdie geval aan die Here. En ons wil eer bring aan die Here, die eerste deel, en dan die laaste deel, soos wat in die ou vertaling is, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid
tot in ewigheid. En dis waar ek vandag wil praat. Laasweek was die inleiding, hierdie week praat ons oor hoe om werklik die Here te aanbid. Nou, Jesus het vir die vrou, die Samaritaanse vrou by die put gesê, daar kom 'n tyd en die tyd is nou, dat die mense God sal aanbid in gees en in waarheid. Nie in 'n tempel nie, en nie op 'n berg nie, maar daar waar jy is. En dis hoekom dit belangrik is, dat jy moet weet, daar waar jy is, die Here is teenwoordig daar, al is ek hier in my kamer, en jy's daar in jou sitkamer, of waar ook al jy is, dat jy sal weet, die Here is daar, en jy kan lof en eer aan die Here bring, net daar waar jy is. Nou, ons sê vir die Here dankie. Ons sê regtig vir die Here dankie vir manne en vroue met baie talent soos Kenneth en Karen wat die Here aanbid en ons lei in aanbidding op 'n Sondag. En ek dink hulle doen dit goed. Ek is vir die Here baie dankbaar dat Kenneth en Karen in ons gemeente is en dat die Here dit so voorsien het dat ons sulke gehalte musikante het soos die res van die orkes ook, want die res van die orkes doen goed. Maar ek wil 'n bietjie verder praat as dit, want sien, lofprysing en aanbidding is nie net dit wat op 'n Sondagoggend gebeur nie. Ek wil hê vanoggend met jou hart oopmaak om dit huis toe te vat en deur die week die Here te aanbid by jou huis, in jou kar en daar waar jy gaan. Ek wil jou eintlik uitdaag vanoggend dat jy nooit weer 'n gebed sal begin sonder om eers te begin met lofprysing. Want dis wat Jesus sê. Jesus sê eintlik hierso, as ons die ou vertaling byvat, wanneer jy bid, begin jy jou gebed met lofprysing en aanbidding en jy eindig jou gebed met lofprysing en aanbidding. Alles daar, die res is eintlik nie so belangrik nie. Dit is die belangrike ding, want dit is hoe jy met die Here, as ek die Engelse woord kan gebruik, connect. Dis hoe jy die Here aanraak. Dit is hoe jy jou hart oopmaak in gebed, dat die Heilige Gees jou hart aanraak. En dis waar ek 'n bietjie met jou wil gesels. Maar kom ons breek eers die teks oop. Kom ons breek eers 'n bietjie die teks oop en dan kyk ons 'n bietjie net na elke woord van die eerste frase van die Onse Vader. En ek wil ietsie sê oor elke frase en dan gaan ek vir jou 4 praktiese goed gee hoe jy die Here kan aanbid. Daar by jou huis, maak nie saak waar jy is nie, en hoe jy elke gebed moet begin en afsluit van nou af. Dis die uitdaging aan my en aan jou. Elke gebed wat jy van nou af begin jy met iets in die voege van: Vader, ek bring die lof en die eer aan U. U is groot bo alles. En wanneer jy jou gebed afsluit, Vader, ek eer U in die wonderlike naam van ons Here Jesus. Dankie dat U my koning is. Dankie dat U my Here is. Dankie dat U my kom red het van myself. In Jesus naam. Amen. Begin van nou af, al is dit net 1 frase in die begin en 1 frase in die einde, maar begin in die gewoonte kom om 'n doxologie in jou gebed in te werk, om te begin deur om die Here se naam groot te maak. En vriende, hoe langer tyd jy in dit spandeer in jou gebed, hoe meer tyd jy maak, gaan lees die psalms, dit gaan net oor die grootheid van die Here. Daar's 'n hele boek daaroor, en dis die hele psalms, wat jy kan begin, en dis hoe jou hart oopmaak vir die werking van die Heilige Gees, wanneer jy aspres jou oë fokus, nie op jou probleme nie, nie op die dinge om jou nie, maar op die Here, en dis waar ek vanoggend 'n bietjie met jou wil gesels. So, die eerste frase is dan, ons Vader. Nou, ons het laasweek 'n bietjie daaroor gepraat, ek wil 'n bietjie verder gaan. In Romeine 8 vers 15 tot 16, lees ons die volgende: Die Gees wat aan julle gegee is, wie het dit aan ons gegee? God het dit aan ons gegee. Wanneer het God sy Heilige Gees aan ons gegee? Handelinge 2 vers 38, die dag toe ek tot bekering gekom het. Johannes 1 vers 12, die dag toe ek Jesus aangeneem het, het ek wedergeboorte gekry, en daarom het ek dan die Heilige Gees. So die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie. Ek is nie 'n slaaf nie, ek is nie 'n slaaf van my sonde nie, ek is 'n oorwinnaar daaroor. Ek is nie 'n slaaf van my werknemer of my werkgewer, ek is nie 'n slaaf van geld nie, ek is nie 'n slaaf nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak, en julle laat uitroep Abba, en dit beteken Vader. En hier moet ons begin. Hier moet ons begin. Dit beteken Vader, hierdie Gees, hierdie Heilige Gees wat God in ons harte gesit het, getuig binne in my hart dat ek 'n kind van God is, en dis hoe ek weet ek is 'n kind van God. En ek het dit al male sonder taal gedoen. As jy daar sit en die Heilige Gees is nie in jou nie, dan gaan jy die onsekerheid beleef van, is ek werklik 'n kind van God? Maar ons begin die gebed deur om te sê, ons Vader, ons Vader. Wat beteken dit? Want dit beteken dat God vir ons 'n pa is. En nou ek is 'n pa van 2 kinders, en my oudste een is 19,
My jongsteen word hierdie jaar 16 en ek is baie lief vir Corneille en vir Glichelle. Dis my twee kinders, my hart dis my hartse punt en ek doen alles in my vermoë om die beste moontlike pa te wees. My deur staan altyd oop vir hulle en is altyd vir my lekker om met hulle te gesels. En weet julle wat weet ek van myself? Op die beste dag is ek maar net 'n gebroke mens. En ek probeer maar net my beste en ek besef hierdie ding dat as ek wat 'n mens is wat maar op my beste gebroken is party daar, op my beste, hoeveel te meer voel ons God, ons Vader, nie oor my en oor jou nie. En dis nou hierdie leidingsweek waar ons ingaan, dis hoekom ons Palmsondag vier, om ons harte, Palmsondag is 'n merker op die kerkkalender om te sê, okay, sit jou penne neer, sit jou pennesakkie neer, stop waarmee jy besig is, hier is besig om iets af te speel in die geskiedenis, fokus jou aandag nou eers op Christus. En ek wil dit nou vir 'n oomblik doen. Want Christus se kruisdood vir jou en vir my aan die kruis, toe God die Vader het die voorhangsel geskeur van bo na onder, om hierdie ding baie duidelik te maak. Ek wil hê, jy moet weet, jy het vrye toegang tot my. Ek wil hê jy moet weet, jy gaan nie weer deur 'n priester gaan, of deur 'n hoëpriester gaan nie. Jy kan nou direk, deur die Here Jesus, Johannes 14 vers 6, wat sê, ons het vrye toegang, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Jesus gee vir jou en vir my vrye toegang tot die Vader. En wanneer ek weergebore is, Johannes 3 vers 3, wanneer ek weergebore word, dan word God nie my speelpa nie, hy word werklik my pa. 'n groter realiteit as jou aardse pa. 'n groter realiteit as die pa wat jy dalk ken, jou bloedpa. Hierdie hemelse pa, het sy seun aan die kruis laat sterf om jou te red. Hy is lief vir jou. En ek wil hê jy moet hierdie ding vasmaak in jou hart, want dit is met hierdie gesindheid, wanneer jy in gebed gaan en jy maak jou oë toe en jy staan op jou knieë en jy begin om die Here te aanbid, dan moet jy hierdie ding in gedagte hou. Jy het 'n pa wat ongelooflik lief is vir jou en wat jou wil hê. Hy wil hê jy moet tyd spandeer. Hy wil hê jy moet met hom praat en hy wil hê jy moet bid. Nou, dit is wat dit beteken dat ons God aanspreek as Vader. Dis kosbaar om te dink, ons het 'n God wat wil hê, ons moet hom Abba noem, ons moet hom Vader noem. En hoe weet ons dit? Want hy sit die Heilige Gees in ons harte, wat hierdie uitroep gee, hierdie kreet. Wanneer ek my oë toemaak, dan wil ek tot hom bid, ek wil na my pa toe gaan, ek wil, weet julle, daar's niks vir my wonderliker as om 'n sterk pa te hê wat vir my omgee nie. My pa is nie soos baie ander pa's nie, lamsakkig en nee, my pa is sterk en hy is die koning van die heelal en ek dien my God. Hy is my Abba, my Vader. Nou oké, dis die eerste deel. Ons bid ons Vader. En dan bid ons wat in die hemel is. Waar is hy? Hy is in die hemel. Hy is in die hemel en ek wil 'n bietjie met jou praat oor wat beteken dit dat God in die hemel is en ek hoop ek kan jou hart swaai om anders te kyk na die hemel. In Efesiërs 1 vers 3 lees ons Paulus skryf en hy sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Nou hierdie is interessant. Wanneer ons die hemel lees, moet ons altyd die verse lees rondom dit. Wat word gesê van die hemel? Nou, een ding wat ek wil hê jy moet weet is, wanneer daar ooit van God gepraat word rondom die hemel, dan moet jy nooit dink, dit word gepraat in terme van afstand nie. Want dis die laaste ding wat God wil hê, jy moet dink van hom, is dat hy ver is. Nou, ek weet baie paas, dit mag dalk wees dat jy op hierdie oomblik ingeskakel is, en jy kyk, en jy's iewers op 'n olieboot, of jy's iewers ver van jou huis af, en jy verlang na jou kinders, jy het 'n hinkering na jou kinders, en jy kan dalk nie by jou kinders 'n rugbywedstryde wees nie. Dalk is jy 'n kind wie se pa dalk ver is, en jy verlang na jou pa, want hy's ver, en hy kan nie by jou uitkom nie, en dis altyd hartseer, maar eer aan die Here vir die paas wat hard werk om brood en melk en kos op die tafel te sit vir hulle kinders. Die Here seën vir julle en jy mag nooit skuldig voel daaroor nie. Mag die Here vir jou seën daar waar jy is. Maar as ons sê ons Vader wat in die hemel is, dan is dit nie so nie. Hy is nie ver nie. Onthou, ons God is alomteenwoordig. Hy is by ons. Ons God en Vader is by jou in jou sitkamer, daar waar jy nou sit. Daar waar jy nou besig is. Jy mag dalk nie eens bewus wees van sy teenwoordigheid nie, maar hy is teenwoordig daar by jou. Nou ek wil hê jy moet dit vir 'n oomblik laat insink. Die Vader is teenwoordig daar waar jy nou sit. Hy's daar by jou. Hy's by jou. OK.
Dit moet ons verstaan. Hy's daar wanneer jy alleen is. Hy's daar wanneer jy swaar kry. Hy's daar wanneer jy in die moeilikheid is. Hy's daar wanneer jy foute maak. Hy's daar wanneer jy siek is. Hy's daar waar ook al jy is. Hy is daar. Hy's nooit ver nie. Hy's nooit ver nie. En hierdie ding moet ons vasmaak. Wanneer ons wel bid, ons Vader wat in die hemel is, dan is daar 'n ander boodskap daar agter. En wat is hierdie boodskap dan as dit nie dat God ver is nie? En dit is dat ons God en Vader is in die hemel. Hy is die Almagtige. Hy is die sterk ene. As ek sê Vader wat in die hemel is, dan sit in kontras met my Vader wat hier op die aarde is. Nou, ek weet nie of jou pa goed sorg vir jou nie. Ek hoop jou pa het goed gesorg vir jou. Dalk is jy oud en jy sal afgeleef, maar ek staan hier, ek kyk terug na my pa en ek kan onthou, my pa moes hard werk. Hy het vir spoorweg gewerk en het sy hele lewe omgewerk vir spoorweg en weet, baie van ons paas kon net nie voorkom nie en ek dink hoe ouer ons paas was, hoe moeiliker tyd het hulle gehad en daar kon jou pa nie vir jou alles gegee het wat jy nodig gehad het nie. Hy kon dalk nie vir jou alles voorsien het wat jy nodig gehad het nie. Maar jy moet verstaan, jou hemelse Vader besit alles. Jou hemelse Vader is in die hemel. Hy's nie 'n aardse pa wat gebreke het nie. Jou pa, jou hemelse pa, het nie tekorte nie. Hy het toegang tot alles. En daarom kan jy op hom vertrou. Jy hoef nie in jou hart bekommerd te wees en te wonder, gaan jou pa vir jou voorsien nie. Jou oë kan op hom wees in volle vertroue, because our God is able. Hy is die God wat in die hemel is, maar hy is die een wat kies om jou pa te wees. Hy is die een wat saam met Jesus gekies het om Jesus aan die kruis te laat sterwe. Hy is die een wat gekies het om jou sy kind te maak. En dis die wonderlike ding dat ons 'n God dien wat ons Vader wil wees. Dis die tweede ding. So ons Vader wat in die hemel is. Nou gaan ons na die derde ene toe. Laat u naam. Nou ons gaan nou praat oor die geheilig, maar kom ons praat net eers oor die naam van God. Want ek dink baie keer lees ons net daaroor en ons mis hierdie woord. Ons praat nie van die naam van die God. En ek dink ons praat nie meer so nie. Ons kom nie meer in die naam van iets nie. En ek moet hierdie dalk 'n bietjie verduidelik, want omdat ons dit mis, verstaan ons nie die betekenis nie. Wat is in 'n naam? So jy moet verstaan, in die Ou Testament en in die Nuwe Testament het dit iets beteken om te sê ek doen iets in 'n naam. Want dit beteken ek verteenwoordig nie myself nie. Dis nie ek wat dit in my eie autoriteit doen nie. Dit gaan oor die autoriteit. Ek doen iets in 'n hoër autoriteit. Ek doen dit in die naam van. So ek wil net gou 'n illustrasie gebruik. Ek gaan vir julle 3 illustrasies gebruik voordat ek hierdie punt probeer duidelik maak. In Spreuke 18 vers 10 staan daar, en ons lees dit saam, staan daar, hou vas, staan daar, die naam van die Here is 'n sterk vesting, die regverdige vind daarby skuiling. Nou dis vreemd, vir ons in ons moderne tyd is dit, wat beteken dit? Beteken dit ek print op 'n groot banier die Here se naam en dan sit ek dit op my huis en dan is my huis nou veilig want die naam van die Here is 'n sterk vesting, die regverdige vind daarby skuiling. Nou kan ek daarby gaan skuiling vind. Nee. Dis nie wat dit beteken nie. Om die naam van die Here aan te roep beteken ek posisioneer myself onder sy autoriteit. En wanneer ons hier ook bid, Here, ek staan onder die naam, ek bid, laat u naam, dan beteken dit ek posisioneer myself. Ek gaan nie iets doen wat u autoriteit probeer ondermyn nie. Ek stel myself totaal en al, onderwerp ek myself aan u. Nou kom ek vat gou 'n paar voorbeelde, net om te sê wat in 'n naam is. So meeste van julle weet dalk nie eens wie Al Capone was nie, maar Al Capone het in die vroeë 1900s geleef en hy was in Chicago, was hy die onderwêreld bestuur, hy was 'n maffiabaas, 'n Italianer en hulle het mense doodgemaak en hulle het allerlei goed aangevang en hulle kon hierdie ou net nie vastrek nie. Wanneer iemand teen hom sou getuig het hulle hom doodgemaak. En so daar ken jy die storie van The Untouchables, maar in die 50s of in die 50s het daar 'n film uitgekom en hulle het uiteindelik hierdie ou vasgetrek deur sy belasting wat hy ontduik het en nie op die moord nie. Hulle het hom tronk toe gestuur daar. Nou, as ek die naam Al Capone gebruik, dan kom al sekere hoeveelheid gedagtes by jou op, en jy dink 'n sekere klomp goed. Kom ek gebruik dalk 'n naam wat almal sal ken, en as ek byvoorbeeld die naam Adolf Hitler gebruik, dan kom al gedagtes op. 6 miljoen Jode wat deur die Duitsers doodgemaak is in konsentrasiekampe en gaskamers. En so wanneer ek sê Duitsers en wanneer ek sê Adolf Hitler, dan dink ons gaan kommunisme en daar's sekere goedes wat name opbring in ons harte. Maar kom ek gee nog 'n naam en dis dalk 'n beter naam om te gebruik en voordat ons by die Here se naam kom. Daar's 'n man wat geleef het nie lank terug nie wat duisende mense na die Here toe gelei. As die geskiedenisboeke reg is, dan wil dit kort voor lank gaan dit uitkom, dat die enkele man wat die meeste mense na Jesus toe gelei het, was Billy Graham.
Billy Graham het die voorreg gehad om met 215 miljoen mense oor Jesus te praat. 215 miljoen mense. Nou gee julle 'n idee, daar's om en by 60 miljoen mense in Suid-Afrika. Hy het met 215 miljoen mense met Jesus gepraat. Jy kan dink as predikant, is dit iets om na te streef om te sê, Here, ek wil so graag hê, ons moet die evangelie uitbring na mense toe. Nou, so as ek praat oor 'n naam, dan is 'n naam gelaai. Nou, wanneer ek praat oor die naam van ons God, dan moet jy weet, dis gelaai. Dis gelaai. En wanneer ek sê, ek posisioneer myself onder die naam van my God, want ek is veilig by hom. Kom ons lees uit weer daai spreek. Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Wanneer ek myself posisioneer onder sy autoriteit, wanneer ek 'n volle oorgawe maak, want dis wat ek doen in aanbidding, ek maak 'n volle oorgawe aan die Here. Ek posisioneer myself onder sy autoriteit. Ek wys daarna in my hart dat ek nie net onderwerp is aan hom nie, maar dat ek hom eer vir wie hy is. En weet julle, ons kan dit net doen onder die naam van die Here Jesus. Want hy is die Here bo alle Here en hy is die koning bo alle konings. Dis die Here Jesus wat vir my en jou die pad oopgemaak het om God te kan ken. En onder hierdie naam, die naam van ons God, die naam van ons Vader, hierdie Abba Vader, ons kan hom dien en dis onder hom wat ons onsself posisioneer. OK, die vierde woord daarso is om geheilig te word. Ons sê, Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam, en dan sê ons, geheilig word. Nou, jy kan twee maniere hierna kyk, en toe ek aanvanklik voorberei het, ek gedink ek wil die een kant praat van, ek moet 'n heilige lewe leef voor die Here, en dis belangrik, want ek kan nie hierdie week my lewe vrot lewe, en op 'n Sondag aanbid ek die Here, en dink dat dit aanvaarbaar is, nie. Nee, ek moet my lewe reg lewe, en as ek sê ek lewe 'n lewe van aanbidding, dan verwys dit na die vorige gedeelte, dat ek het myself onderwerp aan die naam van die Here, aan sy gesag, en ek lewe heilig. So ek moet heilig wees, 1 Petrus 1 vers 16, 15 en 16, wees heilig, soos wat ek heilig is, het die Here vir ons opdrag gegee. Maar ek wil hierdie 'n bietjie anders vat, want hierdie gaan meer oor lofprysing. As ons sê, laat die naam van die Here geheilig word, wat beteken dit? En kom ons kyk na Psalm 99 vers 5, waar die psalmis sê, prys die naam van ons God, kom buig in aanbidding voor hom, hy is heilig. Wat 'n aanbidding is dit nie? Wanneer ek en jy die Here se naam heilig maak, dan doen ons presies dit. Ons prys ons God, ons Vader, ons kom buig in aanbidding voor hom, en ons roep uit, Here, U is heilig, U is almagtig, en die karaktereienskappe van God borrel uit ons hart uit, want ons besef goed wie hierdie God is wat ons dien. En dan gaan hy verder in vers 9, prys die Here ons God, buig voor hom op sy heilige berg, want die Here ons God is heilig. Hy is heilig. En nou wil ek 'n paar minute met jou gesels oor hoe om die Here se naam te heilig. Nou, kom ek sê net wat ek nou nie gaan sê nie, en kom ek sê dit, dan is dit nou verby. Ek wil dit net herhaal. Hier is belangrik. Ek kan nie hardnekkig en moedswillig en hardkoppig aangaan met my ou sondige lewe en die Here kom aanbid nie. Ek kan bid die Here eerstens deur hoe ek my lewe leef, deur omdat ek die Here eer, deur dat ek doelbewus die ou dele van my lewe wil doodmaak en uit my lewe uit probeer kry en ontslaa raak van daardie dinge en meer van die Here Jesus in my lewe te kry. So met ander woorde, dit help nie, ek het 'n lippetaal. Ek prys die Here met my stem en selfs met opgewondenheid en met passie, maar my lewe lyk nie reg nie. Ons het 'n gesegde daarvoor, bo blink onder stink. En hierdie is nie hoe ons verhouding met die Here moet lyk nie. Dis nie hoe ons verhouding met die Here moet lyk nie. So, ek wil vir jou 'n paar aanwysings gee van hoe om die Here te heilig, hoe om hom te aanbid wanneer jy nie op 'n Sondagdiens is nie, wanneer jy nie by die kerk is nie. En ek gaan vir julle 'n paar praktiese maniere gee. Eerste ding wat ek dalk net wil sê voordat ons by daai praktiese dinge kom, is dit. Wanneer ek bid, begin ek nie by my behoeftes nie. Ek begin nie daar nie. Die Onse Vader wys dit vir ons. Ek begin nie by my behoeftes nie. Ek begin nie by my sondebelydenis nie. Kan jy dit glo? Mense nou dink, die eerste ding wat jy moet doen is om na die Here te kom en sê, Here, ek is so sondig. Weet jy, die Here weet klaar ek en jy doen sonde. Die Here weet klaar van al my foute en al my tekortkominge. En wanneer ek by hom inkom, wil hy nie ek moet daarmee begin nie. Hy wil juist nie ek moet daarmee begin nie. Ons sal later daaroor praat. Kom ons kom eers net by hierdie ding van waar ek weet die Here wil hê ek moet in sy teenwoordigheid kom. Dis die heel belangrikste. Die Here wil hê jy moet in sy teenwoordigheid inkom. En ons net een manier hoe jy dit doen, en dit is, en ons praat van aanbiddingsteenwoordigheid, jy is in elk geval die hele tyd in die Here se teenwoordigheid, maar ons praat van hier dat jy sy teenwoordigheid tasbaar beleef in jou lewe. En, so, hier is die 4 komponente
Hier is die 4 komponente wat jy kan toepas in jou persoonlike tyd om die Here te heilig en om hom te aanbid. So die eerste ene is, maak 'n geraas. Ok, so ek gaan 'n paar goed sê wat onkonvensioneel is, goed wat jy dalk nou nog nie gehoor het nie, goed wat ek en jy is mos nou skugter Afrikaners, so weet hierdie goed wat ek nou gaan sê, gaan dalk 'n bietjie ruk in ons kassies, maar dis oké, word 'n bietjie geruk en ons gaan 'n bietjie kyk na die teksverse so. Eerste ding wat jy moet weet is, maak 'n geraas. Ons lees in Psalm 104, dan lees ons daarso, gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange, kom prys sy naam. Hoe wonderlike gedagte is dit? Ek kom nie daar in swaarmoedig en ek is so verkeerd en ek is so vol sonde en alles is so verkeerd nie. Nee, wanneer jy by die Here inkom, dan moet daar 'n loflied wees. Jy moet opgewonde wees. Groter is hy wat in my is hy wat in hierdie wêreld is. Daar's niks wat my kan skei van die liefde van die Here nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my krag gee. Wanneer ek na die Here toe gaan, is daar 'n huppel in my stap en ek is opgewonde. Ek is opgecharge. Ek is lus om die Here te gaan loof en te prys. Dis wat hy sê, gaan sy poorte met dankliedere in, nie met 'n klaagliedere nie, gaan met sy tempel in met lofgesange. Daar's 'n uitbundigheid. Jy sê maar Johan, dit klink nie heeltemal vir my soos 'n geraas nie. Hoekom is jou punt maak 'n geraas? Ek kom daarby. In Jesaja 6 vers 3 tot 4 lees ons, Jesaja sien hierdie visioen en hier is die serafs met elkeen 6 vlerke. En een vlerk het hulle nou hulle voete toegemaak, een stel het hulle mee gevlieg en die ander het hulle dan nou die Here aanbid mee. En dan lees ons hierdie serafs het die Here aanbid. Hulle het gesê in vers 3, die serafs het mekaar telkens toegeroep, heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Onthou, Here, laat u naam geheilig word, want as jy die Here se naam wil heilig en jy saam met die serafs, is jy 'n baie goeie geselskap. So, die serafs het mekaar telkens toegeroep, heilig, heilig, heilig is die Here, die God, die Almagtige, die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Daar's vir jou loflied. Kenneth, as jy en Karen nog 'n liedjie wil skryf, maak vir ons 'n liedjie daarvan, want dis iets, maar dit moet saam met baie dromme gaan, hè? Dit moet saam met baie dromme gaan, om die waarheid te sê, as daai liedjie in die kerk gaan sing, moet die kerk rammel. Okay, dan sê maar Johan, waarvan praat jy? Hoekom sê jy, maak 'n geraas, en daar staan niks van geraas nie. Nee, wag, ek is nog nie daar nie. Hoor die volgende vers. Hulle het so hard geroep, dat die deure in hulle kusyne gerammel het. En die tempel het vol rook geword. Nou julle, ek weet nie of jy saamstem, maar dis 'n geraas. Dis 'n geraas as die tempel begin rammel en die deurkusyne rammel en dan kom rook en alles. Nou okay, ons hoef nou nie smokers in die kerk te hê nie. Maar ek dink daar was 'n opgewondenheid as hierdie seraf sing. Hulle het nie net gesing, prys die Heer met blye galme, o my siel, daar's rykes. Nee. Hulle het uitbundig gesing en die hele geloof en prys. Weet jy wat ek dink? Ek dink as ek en jy regtig weet wie die Here is, dan gaan ons nie pieperige stemmetjies sê nie. Nee, jy gaan jou stem oopmaak en jy gaan volle bors sing. Maak 'n geraas. Ek dink my Johan, dis net een vers. Ons is die serafs nie. Okay, wag. Ek gee vir julle nog een. David skryf in Psalm 48 vers 4 en ek haal the New King James Version aan. Want is mooi. Ek hou van die New King James Version. Dit sê, shout joyfully. Ek moet dit dalk kalmer vat, die bure gaan dink ek skree op my vrou en ek doen dit nie gewoonlik nie. Shout joyfully to the Lord, all the earth, break forth in song, rejoice and sing praises. Ouens, kom ons roep uit ons prys vir die Here. Kom ons wees regtig opgewonde. Kom ons break forth with song, rejoice. Rejoice is om bly te wees, maar om oorweldigend en oormatig bly te wees. Is jy nie oormatig bly dat die Here jou kom red het en jou kom vat het van waar jy was tot waar jy nou is nie. Dit beteken, ons moet 'n bietjie jive, man. Ek kan nie net so tingerige Christen wees nie. Ek is opgewonde. Daar's iets in my hart. En dis wat Psalm 98 vers 4 sê. Ek prys die Here se naam. Okay, was dit 'n bietjie te erg? Wag tot die laaste een, dit raak erger. Okay, nommer 2. So nommer 1, maak 'n geraas. Nommer 2 is presies die teenoorgestelde, word stil voor die Here. So, in my tyd van aanbidding, is daar 'n tyd om 'n geraas te maak, dat die vensters in die, ek hou daarvan om my musiek hard te sit, en dan aanbid ek die Here, so, okay? Maar, daar word 'n tyd van stil word ook, wat jy alles afsit, wat jy in jou sitkamer op die mat gaan lê,
met jou gesig op die grond en net stil wees in die teenwoordigheid van die Here. Sagaria 2 vers 13. Sagaria 2 vers 13 sê, wees stil voor die Here, al wat leef. Hy kom uit sy heilige woning uit. Met ander woorde, daar's verbeel jouself, ons is hier by die Here se paleis en ons is sy kinders en ons is opgewonde oor die oorwinning wat ons Vader bereik het deur die Here Jesus toe hy opgestaan het uit die dood uit en die dood oorwin het. En dit herdenk ons Sondagoggend, toe hy opgevaar het hemel toe, ons het hierdie absolute oorwinning en ons kom in die tempelhof en ons prys en dit is 'n gerammel en ons raak stil voor die Here en ons wag dat die Here ons moet aanraak deur sy Heilige Gees. Ons wag daarvoor. Ons wag dat die Here ons moet aanraak. Psalm 46 vers 10 sê, be still and know that I am God. Daar's 'n tyd vir stil word ook. Daar's 'n tyd wat ons moet stil word voor die Here en net sy teenwoordigheid beleef. Daar's 'n tyd vir jubel, maar 'n tyd vir stil word. En dan bring ons by die derde ene. Jy sal sien hulle volg op mekaar. Die derde ene is, laat die Here se teenwoordigheid jou oorweldig. Laat die Here se teenwoordigheid jou totaal en al oorweldig. Vriende, as ek en jy nou in God se teenwoordigheid sal ingaan, dan sal ons beleef wat Moses beleef het. Ons sal beleef wat Jeremia en Jesaja beleef het. Ons sal beleef wat Daniel beleef het. Ons sal beleef wat Paulus beleef het. Ons sal beleef wat Johannes beleef het. En kom ons lees wat sê Johannes, toe hy die Here Jesus die eerste keer ontmoet in Openbaring 1 vers 17, na sy opvaar na die hemel. Nou, toe Jesus op aarde was hy 'n mens, hy het gelyk soos ek en jy, en het nie 'n verskriklike voorkoms gehad nie, maar, toe Jesus opgevaar het hemel toe, en Johannes sien hom weer, dan lees ons hierdie vers, toe ek hom sien, en dis Jesus, dis Johannes wat praat, het ek by sy voete neergeval, soos een wat dood is. En vriende, wanneer ek my gedagtes in my hart oopmaak, wanneer ek in die Here se teenwoordigheid ingegaan het met 'n jubel en met 'n gejuig, en ek word stil voor die Here, dis wanneer die Heilige Gees aan my openbaar hoe groot God is. Sien, dis waar aanbidding werklik plaasvind, wanneer ek my hart oopmaak vir die Here, en sê, Here, werk met my. En dis wanneer ek oorweldig word. Sien, dis belangrik om oorweldig te word deur die Here se teenwoordigheid. Maar nou gebeur 'n paar goed. Die eerste ding is, ek besef hoe klein en nietig ek is. Ek besef hoe klein en hoe nietig ek is, wanneer ek in die Here se teenwoordigheid is. Ek besef hoe klein ek is, maar ek besef hoe groot God is. Ek besef dat my kleinheid maak God nie groter nie. God is so groot, ek is net te klein, my belange en my behoeftes en my probleme, en dis die volgende ding wat gebeur is, ek besef nie net hoe groot God is en hoe klein ek is nie, ek besef hoe piep klein my probleme is, ek besef hoe piep klein my vyande is en al hierdie dinge die wêreld is, ek besef hoe klein dit is en ek besef eintlik hoe irrelevant dit alles is en hoekom ek nie daar hoef te worry nie. Sien, as ek net tot op hierdie punt kan kom in my aanbidding en my gebed, waar ek die Here se naam groot maak, ek besef hy is my Vader en ek kom net op hierdie punt dat ek toelaat dat die Here se teenwoordigheid my oorweldig en my oorrompel, dan skielik maak niks anders saak nie. As jy nog nie op daai plek was in jou aanbidding, in jou persoonlike stilte tyd met die Here nie, dan wil ek vir jou vra om die Here te begin soek, dat jy oorweldig word deur sy teenwoordigheid, dat jy werklik sal besef wie hy is. Want skielik gaan jy agterkom, weet jy wat, niks anders maak regtig saak nie. Dis wanneer jy 'n goddelike perspektief op jou lewe kry. Dit bring ons by die laaste ene. En dit is om te dans in die storm. Sien, wanneer jy stil geraak het voor die Here, ons begin eers een terug, wanneer jy 'n geraas gemaak het en jy die Here aanbid en jy was opgewonde en jy gaan raak stil voor die Here en jy ontdek wie die Here is. En onthou, dis 'n ding, want ons raak besig, ons staan op, ons moet werk en ons rekeninge om te betaal en ons probleme om aan te spreek en ons kinders word groot. Dis hoekom ek geduldig, dis hoekom ek elke dag by die Here moet uitkom. Dis hoekom ek moet elke Sondag tussen ander gelowiges kom, elke Woensdag tussen ander gelowiges moet kom. Dis hoekom hierdie goeie so belangrik is. Anders te vul ek my gedagtes en my denke so vol van al hierdie goed wat in die wêreld is, dit trek my af. Maar wanneer ek by die Here is en ek word oorweldig deur sy teenwoordigheid, dan kan ek by hierdie punt uitkom, wat ek dans in die storm. Hoor wat sê Dawid. Dawid sê, ek was in rou
maar U het my van vreugde laat dans. U het my rouklere uitgetrek en vir my feesklere aangetrek. Sien, hier is die punt waar ons wil uitkom, waar ons kan dans in die storm. Nou luister, jy sê, Johan, vra jy nou van my om te dans? Man, ek is lief vir dans. Ek mind nie om voor die Here te dans nie. Ek sal dit nou nie voor die Here doen nie, maar ek dans graag voor die Here in my persoonlike tyd, waar niemand my sien nie, waar net die Here my sien. Ek doen dit graag. Dit is my lekker om die Here te aanbid, want my bene kan nie stil staan as ek kan nie stil staan as ek stil staan nie. Julle weet dit sien julle gereeld op 'n Sondag. Maar praat ek fisies van 'n letterlike dans? Nee, jy hoef nie te dans nie. Dalk is jy nie 'n danser nie. Dalk is jy 'n regte Afrikaner wat regtig weet jy's vasgesement daar waar jy staan en dis hoe jy die Here aanbid. En dit is oukei. Hierdie is meer 'n simboliese gedagte van om te sê, weet jy, as ek by die Here was en ek weet wie die Here was en ek weet wie die Here is en ek weet hoe groot hy is, ek weet hoe klein ek is en ek weet hoe klein my probleme is, dan kan die storm maar kom, ek kan dans. Ek kan dans, die storm kan maar kom, ek is nie bang nie, want ek weet wie my God is. Ek is nie bang nie, want ek weet wat sy naam is. Ek kan hom aanroep, hy is my Abba, my God en my Vader. Ek weet, my Pa is die koning van die konings oor die heelal. Hy is die almagtige, hy is die sterke, hy is die heerser oor al die heersers. Ek is nie bang nie, ek is bang vir niks nie, want ek weet wie my Pa is. En te min kinders van die Here kom op daai plek in hulle stilte tyd en hulle aanbidding, dat hulle 'n openbaring het van wie God werklik is in hulle gebedstyd. Hulle lees dit in die skrif, hulle weet dit hier. Miskien is wanneer ek aanbid, wanneer dit hier kom. Ek kan dit hier lees, maar dis wanneer ek gaan stil raak voor die Here, wat die Heilige Gees dit in my hart inbrand, dat dit vir ewig word. Maar ek moet gereeld by die Here kom, sodat wanneer hierdie wêreld so goed weer my gedagtes kom, dat ek amper kan detox saam met die Here, dat die Here weer hierdie gemors uit my gedagtes uit kan haal, dat ek kan perspektief hê, 'n goddelike perspektief op wie God is, 'n goddelike perspektief op wie ek is, 'n goddelike perspektief op waarheen die Here op pad is met my. Sien, dan intimideer hierdie lewe my nie, dan maak dit nie eintlik saak nie, want ek is 'n gesand van die Here en ek lewe vir hom, en ek lewe nie uit die bron van hierdie aarde nie, ek lewe uit die bron van my Abba Vader. Ek lewe uit my bron van my Abba Vader. Nou, Spreuke 18 vers 10, bring ons terug by die naam. Spreuke 18 vers 10 sê, die naam van die Here is 'n sterk vesting, die regverdige vind daarin skuiling. Nou vriende, hier gaan ek stop, en ek wil jou uitdaag. Ons vandag Palm Sondag, ons herdenk Jesus wat op 'n donkie se rug Jerusalem binne gegaan het. En Jesus het gekom op 'n donkie om vrede te bring, nie om oorlog te bring nie. Die 4 perde wat ons in Openbaring lees gaan oorlog bring, maar dis eers in die eindtyd. Dis die laaste dag. Okay? Nou herdenk ons Jesus wat op 'n donkie kom. Ek en jy het die evangelie om te verkondig. Ek en jy het 'n mooi boodskap om uit te bring vir hierdie wêreld. En dit is dat Jesus wil red. Maar ek moet seker maak my hart is reg. En al hoe ek my hart reg kry, is om op my knieë te wees voor God in aanbidding. Vriende, ek dink vandag se boodskap is 'n belangrike boodskap om vir jou te kan help, net om te sien. Gebed is nie iets wat ek net vinnig in die lug gaan opgooi en hoop hy land iewers nie. Ek hoop in vanoggend se studie, in vanoggend se boodskap sien jy dat ek en jy kan werklik 'n verhouding met die Here hê. Jy weet, as ek huisbesoek gaan doen by mense, dan sit ek 'n uur uit. Ek sit 45 minute uit van 15 minute, want ek ry na die volgende afspraak toe. En om 45 minute by jou te sit en te kuier is vir my niks nie. Ek geniet dit verskriklik om 45 minute met jou te sit en te kuier. En sommer jou te beter te leer ken. En ek hoop ek kry die voorreg om eendag in jou sitkamer weet ek om sit, as ek nog nooit het nie, dit wel te doen. Maar julle, om 45 minute by die Here te sit, is te min. As ek daai oop verhouding het, jy gaan agterkom, as jy hierdie goed gaan probeer wat ek nou vandag vir jou gesê, gaan jy agterkom, 45 minute is te min. Mag die Here vir jou seën. Ons gaan nou saam bid en dan gaan ons saam met Kenneth die slotlied sing. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dankie dat ons kan saam bid. Dankie Here dat ons die naam kan heilig deur lofprysing. Here, dankie dat U vir ons, die Jesus vir ons kom leer het hoe om te bid. En ons vat die ou vertaling se woorde saam, dan begin ons met lofprysing en ons eindig met lofprysing. Ek kom vra Here dat U vir ons werklik sal seën, dat ons sal verstaan wat dit beteken om U te aanbid. Ons bring die lof en die eer aan U, Here. Amen. Amen. Nou, vriende, ons gaan die Here aanbid. Ek wil net eers my my skryf wat ek nou hier afgegooi het. En kom ons aanbid saam met Kenneth en Karen die Here. Ons bring lof en die eer aan die Here. Ons sing, ons koning is hier. Dankie Kenneth en Karen.
van 'n groot leermag. Dis die klank van singende stemme wat sing oor die groot almag. O, ons is nie bang nie, U is ons krag en skild. U woord, ons belofte, in 'n droë en donker land. En in U woord sal ons staan, ons loof U Heer en roep U naam. Ons sal juig voor die mure val, die oorwinning is reeds behaal. Ons koning is hier, prys die Heer en roep sy naam. Ons koning is hier, en prys die Heer en roep sy naam. U is hier, ons lig in die donker, aan die kruis het U ons sonde betaal. Ons sal skyn, U boodskap uitdra, dat U ons koning leer. O, ons is nie bang nie, U is ons krag en skild. U woord, ons belofte, in 'n droë en donker land. En in U woord sal ons staan, ons loof U Heer en roep U naam. Ons sal juig voor die mure val, die oorwinning is reeds behaal. Ons koning is hier, en prys die Heer en roep sy naam. Ons koning is hier, en prys die Heer en roep sy naam. Ons koning is hier, en prys die Heer en roep sy naam. Ons koning is hier, en prys die Heer en roep sy naam. Baie dankie. Baie dankie. Dankie Kenneth, dankie Karen. Vriende, dankie dat jy ingeskakel het. Ek wil jou herinner aan vanaand se bidduur. Vanaand se bidduur wat ons gaan saam bid om 6:00 en Tanya het vir my gesê 11:00 dan is Kruiskiets op. So gaan na die YouTube kanaal toe. Onthou deur hierdie hele week het ons elke oggend 8:00 vir Domie Chris, 1:00 vir Rian en dan 6:00 kom ek in die woord. Woensdag aand het ons Bybelstudie en dan Vrydagoggend bedien ons nagmaal. Die Here seën vir jou. Sy genade is met jou. Hy gee vir jou krag. Hy help vir jou om te dans in die storm. Dis hy wat vir jou aandag op hom fokus deur die Heilige Gees en jou leer om hom werklik te aanbid in gees en waarheid. Amen. Amen. Geniet die Sondag. Die Here seën vir jou en ons skakel weer in môre. Vanaand 6:00. Sien jou dan. Die Here seën. Baie dankie.